Goeiemôre vriende, dis al weer die begin van 'n nuwe week. Lekker gereën weer vandag. Dis vandag die 15de Junie. So ek weet aan baie van julle het so 'n bietjie afdag gevat, so dis seker 'n lang naweek vir julle. Uh, julle moet ook 'n lekker dag vandag hê en ook môre, so net so 'n bietjie lekker rus en ontspan. Vroeg ek wil tog begin vanoggend ons geselsie met Jesaja neer ehm um, Jesaja se so kies Jesaja 50 vers 7. Die Here my God help my. Ek sal nie te leergestel staan nie. Ek sal my nie ontstel nie. Ek ek weet ek sal nie in die verleentheid kom nie. Die Here my God help my. Ek sal nie teleergestel staan nie. Ek sal my nie ontstel nie. Ek weet ek sal nie in die verleentheid kom nie. Wat die Here is by ons vriende mag daarveel genade en vrede in oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, ons is terug weer by eh uh, twee Samuel. Vandag is eintlik 'n verskriklike ehm um, interessante dag. Dit gaan 'n uh, vriende oor Dawid ehm um, wat 'n lied tot die Here rig omdat die Here hom altyd gered het in die mag van sy vyande. Nou, hierdie hele ding, julle moet nou gaan lees in Psalm 18:1 tot 51. Ek het hierdie eh uh, Psalm vir julle gelees amper aan die begin van die van die virus op die 24ste van die 3de Maart nie besef dat hy is nou so opgeteken nie nie vriende. Ek het dalk miskien nou net nie lekker gekyk nie, maar uh, hy's eintlik kom hy uit 2 Samuel 22 uit en dit is hy dit is 'n Psalm wat Dawid geskryf het en dit kan julle weer kry in Psalm 18 as julle dit loop lees. Maar ek wil dit weer vir julle vanoggend lees. Ek wil hê vriende, julle moet dit is 'n lang Psalm. En ek wil hê <coughs> julle moet rustig vriende amper half agteroor sit as julle kan. En net hierdie geloofsbelijdenis hoor wat Dawid sê. Dawid ken ons vriende, 'n kind van die Here, ook maar net soos ons met siviele afval, ons ken nou alse geskiedenis. Maar iemand wat altyd aan God vashou, wat 'n mens mens is vriende, wat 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 ge, wat ook maar gebroke is, uh, hy's nie hierdie heilige heilige ou nie, hy's 'n ou wat maar voete van klei het, maar iemand wat ongelooflik lief is vir die Here. En dan skryf hy vir vriende hierdie lied vir die Here en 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 jy kan julle eie lied skryf. Miskien moet jy julle eie lied in hierdie tyd skryf vriende want onthou met Dawid het mos nou baie sleg baie keer gegaan. Sien so, asof dit ons met nou God gegaan het met om so skryf jou eie lied. Ek, ek wil dit tog jou 'n uitdaging rig. Verlig vandag gaan sit 'n bietjie na aanleiding van wat Dawid hier skrywe. Gebruik dit vriende as 'n template. En gaan skryf jou eie liedte bietjie oor God. Gaan dink 'n bietjie oor waar het God jou in die verlede gered? So hou nou ouer is dan jy nou al baie langer ehm um, geskiedenis waar het jy kan put? Nee, jy mag gaan skryf dit neer. Vat hierdie dinge se template, vriende, en gaan skryf 'n bietjie jou eie lied vir die Here. Gaan skryf jou eie geloofsbelydenis, die pad wat God met jou op jou geestelike reis, jou geestelike pad, jou geloofspad met jou gestap het. Dit sal 'n baie interessante lied wees vriende wat jy op die oueno daar skryf. So ek gaan hom nou lees, maar skryf jou eie lied, vriende. Lees rustig. Vriende daarby is, um, jy is, ehm sit agter oor, miskien jy jou oë toe maak, definie wat jy, wat en wat karmo nou nie in die kaart sit in jou oë toe maak nie. Sit rustig. Vriende, ontspan, haal diep asem. Luister wat Dawid sê wanneer hy hierdie lied vir God uh skrywe of sing. 2 Samuel 22 David het die woorde van hierdie lied tot die Here gerig op die dag toe die Here hom gered het uit die mag van al sy vyande en uit die mag van Saul. Dan begin die lied. Die Here is my rots, my skuilplek en my redder. My God, my rotsbewiek skuil, my skild en sterk verlosser, my veilige vesting, my toevlug en bevryder. Vriende, watse woorde gee jy hulle vandag vir God en julle geloofsbelydenis wat jy gaan skrywe? Jy like wat jy vir God gaan skrywe. Dawid sê hierso hy is my rots, my skuilplek, my redder, my skild, my sterk verlosser, my veilige vesting, my toevlug, my bevryder. Gee 'n bietjie inhoud aan jou lied. Wat bedoel jy daarmee? van geweldheid U my verlos onder bespotting roep ek na die Here dan word ek van my vyande gered waarlik golwe van die dood het my oomsluit strome van onheil het my verskrik bande van die doderyk het my vasgetrek strikke van die dood het my bedreig wat is dit en hierdie tyd of in die verlede, vriende, die goed wat jy hulle benoud gemaak het, die goed wat jy wat soos golwe van die dood oor jy gespoel het. Die, wat is daai bande van die doderyk? Vriende, sit dit in jou lied. Sê Here, ehm um, die golwe van die dood. Here, daai tyd toe my kind so siek was, daai tyd toe my ma so siek was, daai tyd toe ek gedink het ons kan nie meer. Ag, ja, sê jy skryf dit in jou lied. Vers 7. In my nood roep ek na die Here. Ja, ek roep om hulp na my God. In sy paleis hoor hy my geroep. Ek roep na hom om hulp en hy luister na my. Vir nou ons kan almal daarvan getuig hoe die Here na ons luister. Hoe hy afbuig na ons. Hy's tog bi ons ook maar. Hoe hy ook afbuig na ons, amper soos die Eksodus verhaal om te luister. Wat wil ek en jy vir hom sê? Ons geroep, liewe vriende, hoor hy Die aarde het geskud en gebewe, die fondament van die hemel het getril en geskud, want hy was vertoring. Rook het uit sy neus getrek, vuur uit sy mond het alles verteer, gloeiende koole uit sy binneste. Hy het die hemel, hy het die hemel afgebuig en afgekom onder sy voete was daar duisternis, daar was die heilige loosbelynes. Hy het op 'n gerip geklim en gevlieg op die vleuels van die wind het hy verskyn. Hy het om in die donkerte gehul, donker waters en wolke massas was sy bedekking, né. Hierdie hoe Dawid hierdie die, die, die grootte God beskryf uit die gloed voorom met weerligstrale geblits die Here het dit uit die hemel laat dreun die Allerhoogste het sy stem laat hoor hy het sy pile afgeskiet en die vyand uitmekaar gejaag hulle met weerligstrale op loop gejaag die seebodem het sigbaar geword die fondamente van die aarde is blootgelê deërdat u Here op hulle gebouder het met die orkaan van u toorn nou hoe hierdie god beskryf hoe beskryf jy God vriende Hoe lyk hierdie God van jou? Hy Dawid het dit nou hier beskryf. Hoe lyk hierdie God van jou? Vers 17. Van bo af het hy sy hand uitgesteek en my gegryp, my uit geweldige waters uitgelig. Hy het my gered van my vyand wat sterk was, van my haterstoel wat vir my te magtig was. Die dag toe hulle my aangeval het, was my ondergang naby, maar die Here het my daarvan bewaar. Hy het my in vryheid laat uitgaan, my gered omdat hy my liefhet. Geskryf 'n bietjie in jou lied en jou geloofsbelydenis vriende uit watter geweldige waters het die Here jou uitgelig? Watse waters het ook al mag wees? Um het jou gered van jou vyand, watse vyand dit ook al mag wees? Gee jouself in nou daar. Vers 21. Die Here het aan my reg laat geskied. Hy het my onskuld aanvaar want ek het my aan, my, aan sy voorskrifte gehou en my nie teenoor my God skuldig gemaak nie. Ek het my deur al sy bepalings laat lei en nie van sy voorskrifte afgebuit nie. Ek was opreg voor hom, ek was op my hoede teen enige ongeregtigheid. Die Here het aan my reg laat geskied want ek was onskuldig in sy oë. Ook vriende, hoe nou, ek en jy met die Here is, so ons, die Here wil dien. Skuifer 'n bietjie jou geloofsbelydenis daaroor hoe jy die Here dien, uh um hoe jy werklik hy woord bestudeer en doen wat hy vir jou sê. Vas is dit nodig. U betoon u getrou teenoor die getroue, opreg teenoor die opregte, rein teenoor die reine, maar u verwerp die eygelaer, u red die verdrukte volk, u verneder die trotses. U Here, laat my lamp helder skyn. My God gee lig as dit donker is om my. Met u hulp loop ek oor mag storm. Met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie, vriende. Die Here is by jou en met my vriende. Hy is die een met wie ons kan sê, maar ons loop 'n bende storm. Vriende, dink 'n bietjie net uit. Miskien is dit nou wat jy ook dit wil sê. Here, ehm um, dit is donker om my, maar met U help loop ek oor mag storm. Nou <coughs> skiet tog. Wat God doen is volmaak. Wat die Here sê is suiwer. Elkeen wat by Hom skuilingsoek, beskerm Hy waarlik. Wie anders as die Here is God? Ja, wie anders as ons God is 'n rots. Gee 'n bietjie inhoud daan, vriende. Vers 33. God omgord my met krag. Hy maak my pad voorspoedig. Hy maak my voete soos die van 'n robbok. Op hoë plekke laat hy my stewig staan. Hy leer my hande om oorlog te maak, my arms omself die stramste boog dis span ook om in hierdie tyd kan ons van ons tyd vertaal om te sê hy help my om my besigheid met ander oë te kyk. Hy gee vir my moed wanneer ek nie meer moed het nie en so aan. Vers 36. Die redding wat U gebring het was vir my 'n beskerming. Deur U hulp het ek sterk geword. U het my ruim vasdra plek gegee. My enkel het nie geswoop nie. Ek het my vyande agtervolg en ingehaal. Ek het nie omgedraai voordat hulle uitgewis was nie. Ja. Ek het hulle verpletter sodat hulle nie weer kon opstaan nie. Hulle het voor my voete gesneuwel. U het my u het my met krag om God vir die stryd. U het my teerstanders voor my laat swig. U het my vyande voor my laat vlug en ek kon my haters uitwis bevind die Here jou gort jou ook met krag wie jou teëstanders ook al is of wat die ekonomie is of wat, wat ook al is liewe vriende ehm um, baie is jou haters gee 'n bietjie inhou daarin hulle roep om hulp en daar is niemand wat help nie hulle roep selfs na die Here maar hy antwoord hulle nie Ek maak hulle fyn so stof. Ek laat hulle wegspat soos modder in die strate. Ja, ek vermorsel hulle, vermorsel hulle. U eet my gered van opstandige mense, my is hoof van vreemde nasies aangestel, 'n volk wat ek nie geken het teus my onderdane. Wie ook al my verneem, wie ook al van my verneem gehoorsaam my. Vreemde volke kryp voor my. Hulle skrik en kom bewend uit hulle forte uit, mooi taal wat jy gebruik. Dan vers 47. Die Here leef Ek glo hom wat my rots is. Ek prys my God wat my verlos het. Dit is God wat my die oorwinning gee wat volke aan my onderwerp. Hy red my van my vyande. Ja, u stel my buite bereik vir my teëstanders. U bevry my van gewelddenaars. Daarvoor sal ek u loof vir die nasies, Here, tot eer van u naam in lofpsalms sing. Dit is hy wat aan sy koning groot oorwinnings gee en trou aan sy gesalfted betoon aan Dawid en sy nageslag vir altyd vriende. Kom ons sê ek hierdie laaste stuk. Sê ons vir die Here alreeds dankie vir wat hy alles vir ons beteken het. Dankie Here dat ons u kan loof. U kan aanprys. U kan bid. Aanbid Here vir u om sê dankie. Dankie, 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 dankie Here vir dit wat u vir ons doen. Vriende, nou sluit ons af met Numeri 6. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.